So, na my concrete video het 'n paar mense my gevra, daar's moderne tegnologie en al die klas van goed wat mens deesdae in concrete kan gooi en dan set hy vinniger en hy word vinniger sterk en al die kak. Dan kan jy die volgende dag al op hom bou. Ja, 100%. Mense doen dit. Dit is nie waarvoor 'n accelerator is nie. So jy kry daai goed. Accelerators word gebruik as jy moet in baie koue omstandighede gooi. En accelerators word gebruik as jy in baie stywe deadlines werk. Accelerators nie 'n kort pad nie. Hy maak nie 'n job makliker nie. Niks vervang wet curing nie. Wet curing is vir die langtermyn durability en longevity. Die sterkte van die konkreet oor 10 jaar, oor 15 jaar. Wet curing kan nie geskip word nie. Wet curing in konkreet is wat maak laat daai ding staan, wat maak dat jy 'n huis op hom kan bou en jou kinders se kinders of iemand anders se kinders nog eendag in 'n huis kan bly.